Gees dat U met elkeen van ons sal kom praat. Ons weet U het vanaand 'n afspraak met elkeen van ons en is nie toevallig dat ons hier is nie. Dis omdat U in ons harte gewerk het om ons te dring om U te wees, want U wil vir elkeen van ons iets kom sê. En daarvoor wil ons vir U dankie sê en ons wil nou vra dat U sal spreek, Heer, want U dienaars luister. En ons wil dit gaan toepas wat U vir ons in die woord kom sê. Dankie vir die voorreg wat ons het om die woord te kan hê en te kan lees. En dat ons nou so naby aan U kan voel en kan weet, U is hier by ons, binne ons, besig om aan ons te werk. En dat U 'n afspraak met elkeen van ons het en 'n boodskap vir elkeen van ons het. Amen. Geliefdes, ons maak ons Bybels oop by Jeremia 29. Jeremia 29. In my Bybel is so bladsy 821 van die Ou Testament. Jeremia 29. Jy sal sien die opskrif daar is 'n brief aan die ballinge. En ons gaan lees vanaf vers 3 tot vers 14. Jeremia het die brief gestuur met Elasa seun van Safan en met Gemaria seun van Gilkia, wat deur koning Sedekia van Juda na koning Nebukadneser van Babel toe gestuur is. So sê ek, die Here die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in 'n ballingskap na Babel toe weggevoer het. Bou vir hulle huise en bewoon dit. Let tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. So sê die Here die Almagtige, die God van Israel, moenie dat die profete en die waarsêers daar by julle mislei nie. Moenie agslaan op daardie drome wat julle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder ag op, sonder opdrag op as profete in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. So sê die Here, oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem en dan sal ek my beloftes nakom om julle hier na Jerusalem toe terug te bring. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle my aanroep, tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil, en julle sal dan my wil ken, as julle met julle hele hart daarna vra. Julle sal my ontmoet, sê die Here, en ek sal julle terugbring uit die ballingskap uit. Ek sal julle bymekaar maak tussen al die nasies uit, en van al die plekke af, waarin ek julle verstrooi het, sê die Here. En ek sal julle terugbring na die plek toe, waarvan dan ek julle in ballingskap weggevoer het. Ons teksvers waarop ons wil fokus is vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. En dan verder sê hy, dan sal julle my wil ken as julle daarna vra. En dan sê hy, dan sal ek met julle 'n ontmoeting hê. En dis waar ons vanaand wil gesels. Ek wil net gou, ons gaan net tot so ver lees. Ek het nou iets op die kansel vergeet, ekskuus tog. Dis my fout. Goed. Ons het net nou in die videoetjie gehoor van die tafel wat gedek word van die situasie in die eerste eeu na Christus. En wie van u het toe u vanoggend die video vir die eerste keer gehoor het of vanaand vir die video die eerste keer gehoor het, gedink dat die land wat hy verduidelik in sy eerste opmerking se Suid-Afrika? Wie van julle het so gedink? Ja, ek ook. Hy het my ook so gevang soos dit. Dis ek sê's mooi naty. Wel dan, jy het my. Hy het my ook gevang so, want alles wat hy gesê het, kan ons mee onsself vereenselwig. Ons kan relate daarmee. Ons kan sê, ons bly in 'n situasie wat dit amper onmoontlik is om in positief te wees. En dis hoekom ons tema vanaand is positief, onmoontlik. As jy vir iemand, as jy nog positief is, dan sê iemand vir jou maar, hoe kan jy nog positief wees in 'n situasie waarin ons leef in ons land vandag? Dit is mos onmoontlik. En die vraag wat ons onsself moet vra, in watter situasie leef ons? Is ons in 'n situasie waar die meerderheid van die mense rondom ons positief is, of die meerderheid rondom ons negatief is? Watter een? As jy om 'n braaivleisvuur staan en die gesprekke draai, wat is die meeste wat gebeur? Negatief. Ons is negatief.
En ons leef in presies daai selfde situasie. Ons lewe met 'n regering wat, soos hy gesê het, homself ook vergryp. En toe ek daai video vir die eerste keer kyk en ek verdoem Johan sê ons moet dit in die erediens wys om die mense net reg te kry vir die reeks en so toe. Toe praat daai video so met my want toe sê ek maar dit is presies die situasie waarin ons is en hoe hanteer ons daai situasie? Is dit nog vir ons moontlik om positief te wees in hierdie land van ons vandag? As ons dink aan die toekoms van ons kinders, as ons dink aan skole en ons dink aan universiteite en ons dink aan werksgeleenthede. Nou vir die, na die wat die verkiesing nader kom, is dit vir ons nog moeiliker, want nou word die ons wors al hoe groter, verstaan? En die media raak al hoe meer belaglik en dan dink ons, "Ja, waar gaan dit ooit eindig? Is dit vir ons moontlik? Is dit vir ons nog moontlik om positief te wees?" En toe lees ek hierdie teks en ek sien dat in Jeremia 29 was hulle konteks presies dieselfde. Inteendeel, dit was dalk 'n bietjie erger gewees. Hierdie Jeremia 29 teks is in 'n tyd geskryf waar die hele Jerusalem verwoes is. Die tempel is afgebreek, die volk is weggevoer as slawe, meeste van die mans en jong manne is doodgemaak. Julle ouderdom wat daar bo sit, want julle sou 'n bedreiging gewees het. Hulle sou julle doodgemaak het. Hulle sou die vrouens en die kinders gevat het as slawe om te gaan werk in 'n ander land en hulle het geen toekoms gehad nie. Hulle het geen hoop gehad op die toekoms nie. Hulle was in die grond, hulle was gebreek en hulle het nie geweet watter kant toe nie. En vir daai mense, vir daai volk Israel, sê die Here vir Jeremia, skryf hulle hierdie brief en dan stuur hy dit vir hulle. En dan sê hy vir hulle, ek weet wat ek vir hulle beplan. Voorspoed en nie teespoed nie, ek wil vir jou toekoms gee, 'n verwagting. As ons onsself kan indink in daai situasie en ek sê, ek gee vandag daai brief vir jou, of daai brief kom daar by hulle aan en hulle lees die brief vir die eerste keer, wie van julle sou dalk daai brief in die asblik gegooi het? Ek dink ek sou dalk, as ek in die situasie was waarin ek was, ek het niks meer gehad nie, alles wat ek het is verwoes, ek is nou 'n slaaf van 'n ander land, en hier kom sê die Here nou vir my, maar ek het vir jou iets positief hierso. Wat is die kans dat ons hom sou geglo het? Sou ons regtig gesê het, maar ja nee, ek glo dit. Want wat meeste van ons glo is, dit is tog nie waar van my lewe nie. Hierdie Jeremia 29 teks is tog nie op my van toepassing nie. Want ek het te veel sonde en ek doen te veel goed verkeerd en ek het te veel skuldgevoelens as dit kom by my verhouding met die Here. Hy kan dit tog nie vir my sê nie. Hy sê dit dalk vir die dominee of vir die ouderling wat goed werk vir die Here of vir almal wat so hard werk vir die bazaar, maar nie vir my nie. Ek het te veel foute in my lewe. Ek is te gebroke. Ek het te veel skuldgevoelens binne my. Hy kan nie dit tog vir my kom sê nie. Of ons kyk na ons situasie en na ons omstandighede. Dan sê ons maar ons het nie geld nie. My gesin of my familie is arm en nou kom sê die dominee vir my en die Here kom sê vir my dit. Ek weet nie so lekker nie. Die twee goed kom nie so lekker by mekaar uit nie. En dan sukkel ons om te glo. Dan kom ons agter maar Here, ek weet nie of dit regtig vir my so is nie. Nou waarop ons wil fokus en waarop wat ons wil draai, hierdie situasie ons wil draai en nakie nou baie negatief gemaak het. Ons die situasie wil draai is twee dinge waarna ons gaan kyk vanaand wat baie belangrik is. Ek gaan net by hulle kom, maar die eerste ding wat jy moet onthou is dat die antwoorde wat ons soek op die vrae wat ons het oor alles wat rondom ons negatief is en alles wat ons wat rondom ons aangaan, gaan soek ons baie keer op die verkeerde plekke. En dis hoekom dit so met ons gaan. Dis hoekom ons dink dis nie waar vir my lewe nie. Ons soek die antwoorde by die verkeerde plekke. En daarom moet ons sê kom ons soek die antwoorde by die Here en nie in die wêreld nie. Dis hoekom ons mense het wat sê maar ek het nie genoeg geld nie. Dalk as ek net soveel geld soos hulle gehad het, dan sou ek ook dankbaar kon gewees het en ek sou ook al geweet het maar die Here beplan vir my goed, maar nou het ek dit nie. So kom ek gaan soek die antwoord op ander plekke. Ons soek nie die antwoord op ons probleme altyd by die regte plekke nie. Ons gaan soek dit in die wêreld. En dan kom ons agter met die wêreld over promises and under delivers elke keer. Hy beloof vir jou die wêreld en hy gee eintlik maar vir jou niks nie. Waar dit by die Here andersom is. Die Here draai daai situasie om. En as ons die antwoorde vir daai goed by die Here gaan soek, dan kom ons by vanoggend se preek. Dan kom ons by 'n hele nuwe stel antwoorde uit van maar alles wat ek het is net geleen. En kyk wat gee die Here alles vir my. En dis hoekom daai prentjie. Positiwiteit en negativiteit in die verskillende rigtings wat jy kan loop. En hartseer en pyn en goed wat in ons lewe gebeur, druk ons in die negativiteitsrigting.
En baie keer voel ons in so 'n diep gat dat ons nie kan daar kan uitkom nie. Ons voel maar Here, ek weet nie watter kant toe mee nie. En ek weet nie hoe om dit te doen nie. Die twee goed wat ons gesê het baie belangrik is, is die eerste ding is dankbaarheid. En dit som vanoggend se preek vir my in een woord op. Dankbaarheid. Dit is bewys met studies onder mense wat gelowig is en wat nie gelowig is nie. Hulle het vir hulle gevra die grootste faktor wat hulle wat geluk bring in hulle lewe, het hulle gaan probeer bepaal. Hulle het ryk mense gevat, hulle het arm mense gevat, hulle het gesonde mense gevat, hulle het siek mense gevat. Hulle het mense gevat wat 100% normaal is en hulle het mense gevat wat een of ander afwyking het in hulle lewe of iemand wat dalk 'n disability het. 'n Gebrek het, daar sê, sorry, jammer. Ons dink ook al in Engels en ons lees in Engels en alles is Engels. 'n Gebrek het. Hulle het al daai mense gevat en toe probeer hulle die bepalende faktor kry tussen wie van hulle is gelukkig en wie van hulle is ongelukkig. En al ding wat hulle kon kry onder mense wat gelowig en ongelowig is in die wêreld, mense wat geluk het en nie wat geluk het nie, is die mense wat gelukkig was, was dankbaar. Dit is met studies bewys. Dankbaarheid is wat geluk bring. Dankbaarheid is wat jou in die positiewe rigting beweeg en nie in die negatiewe rigting beweeg nie. En nou kan jy vir my sê, maar Dominee, as jy my situasie geken het, dan sou dit vir jou ook dalk bietjie moeiliker gewees het om dankbaar te wees. Maar kom ons toets dit. Kom ons kyk daarna. Want die Israeliete wat Jeremia se brief ook in die asblik sou wou gegooi het, waar die Here vir hulle gesê het ek wil vir julle voorspoed hê en nie teëspoed nie, ek wil vir julle toekoms gee en verwagting, was die wat nie meer enige dankbaarheid uit hulle lewe uit kon haal nie. En daarom sê hy vir hulle, bou vir julle huise, maak vir julle tuine, kry kinders, bid vir hierdie land, want sy belange is julle belange. Hy sê eintlik vir hulle, wees dankbaar oor wat jy nog steeds het, wat jy kon op dalk gesterf het, toe Jerusalem ingeneem is en soveel mense doodgemaak is. As 'n jong mens wat kla oor alles wat ons het, hy het lanklaas gaan kyk tussen ander jong mense met wie dit dalk slegter as hy gaan. Nou begin my selfoon 'n bietjie anders lyk, al is dit nie die nuwe iPhone nie. Nou begin my skool en my onderwysers 'n bietjie anders lyk, as ek agtergekom dat die meerderheid van die kinders in ons land nie in 'n skool kan wees of dit kan bekostig nie. Hulle het nie die geleentheid om skool toe te gaan nie, hulle het nie die geleentheid om iets te leer, om na matriek iets van hulle self te maak nie. Maar ek het daai geleentheid, maar tog kla ek so maklik. Tog het ek daai negativiteit rondom my, want ek is nie dankbaar nie. En die oomblik wat ons die glas half vol begin sien, in plaas van half leeg begin sien, dan begin ons meer geluk ervaar. En dit was bewys gewees. My klere wat ek het, is nie goed genoeg nie. Ek het nie die duurste of die beste brands nie. En ek blameer my ouers omdat hulle nie genoeg geld maak nie. Tot ek iemand gesien het wat nie klere het om aan te trek nie en in die koue wintersnagte op die straat moet slaap. Nou begin daai klere bietjie anders lyk. En nou sê die groot mense hier, nou is hulle soos jare ondankbare kinders. Man, as hy, ek wil met julle ook praat. Want my kar wat ek ry, is nie so mooi soos daai ou se nie. Of my werk wat ek het, is nie so goed soos syne nie. Of die hoeveelheid geld wat ek maak, is nie so baie nie. En as ek net soos hy 'n salaris check kon gekry het wat hy kry, dan sou ek ook dankbaar gewees het. Tot ons agtergekom dat daar 10.7 miljoen mense in ons land is wat onder die broodlyn lewe. Ons is 50 miljoen mense in ons land. Met ander woorde, 1 in elke 5 persone wat jy gaan raakloop, lewe onder die broodlyn in ons land. Hoe lyk jou salaris check nou? Totdat jy agterkom dat as jy R25.000 'n maand verdien, is jy in die top 1% van ons land se salaris skaal. R25.000 'n maand in die top 1%. Dan kom ons agter, maar sjoe, dalk moet ek net bietjie anders hierna kyk. Dalk moet ek net weer bietjie dankbaar wees vir wat ek het. En daai ding wat ek en Dominee Johan so baie sê, ek het gekla omdat ek nie skoene gehad het nie, tot ek iemand gesien het sonder voete. En dan begin ons anders na die lewe kyk. Die tweede ding waarna ons moet kyk is selfvertroue en trots. Jeremia 29 wou 'n nuwe selfvertroue en 'n nuwe trots kweek onder die volk. Hulle wou vir hulle sê, maar julle het nog soveel om voor dankbaar te wees en julle is nog die volk Israel. Julle het nog 'n lewende God wat oor julle waak en na julle kyk. Hy wou selfvertroue by hulle kweek. Hy wou weer daai trots by hulle kweek. En so is dit ook met ons.
dit is wat vir ons geluk bring. Want as jy die selfvertroue en die trots verloor, dan kla ons so maklik. Dan kla ons so maklik oor alles wat fout gaan in ons lewe. Ons kom agter dat ons kerk waarin ons nou sit, is iets waarin ons moet trots hê. Dis iets waarop ek moet trots wees. Ek moet trots wees om 'n kind van die Here te wees. Waar vir een of ander rede, en is 'n wêreldse tendens in al die lande, nie net in Suid-Afrika nie, maar ook by ons, het dit ewe skielik nie meer die goeie ding geraak om 'n gesprek geestelik te draai nie. Want nou ewe skielik voel ons in die minderheid. Nou voel ons maar, ons al hoe minder en minder mense wat voel soos wat ek voel oor die Here. So, is ek nog op die regte pad? Is dit nog goed vir my moet wees? Ons verloor daai selfvertroue en daai trots om 'n Christen te wees. En dis wat vir ons geluk bring. Dis wat ons by mekaar bring. Dit is wat vir ons sê, as ons dit nie het nie, begin die probleme baie makliker en makliker en makliker inkruip in ons lewe. Dan begin die goed waar ons kla al hoe meer raak. As ons nie trots het om te sê, ek kan die Here aanbid in my eie taal, in my eie kerk, ek het 'n Bybel in my eie taal. Wie van u het meer as een Bybel wat by die huis rond lê? Steek op jou hand. Sien julle? As ons kyk na die populasie van die wêreld wat nie 'n Bybel het nie. Maar vir een of ander rede het ons daai trots en daai selfvertroue as kerk van die Here verloor om te sê maar nou is ek maar so 'n bietjie skaam om te sê ek gaan nog kerk toe. Hoekom? Hoekom is ons skaam om dit te sê? Hoekom is ons skaam om te sê ek lewe vuur en vlam 100% vir die Here? Ek's totaal mal uitverkoop vir hom in elke situasie waarin ons kom. Want die oomblik wat ons in die minderheid raak, dan dink ons, o, Jesus, maar wag, ons het tyd en 'n plek vir alles. Dalk moet ek nie nou hieroor praat nie. Dalk gaan die persoon dan nou anders van my dink. Ek het die week wat verby is vir die skool kinders gesê, as jy gesprek geestelik draai of jy getuig van die Here, wat dink die kinders van jou? Hulle dink jy's 'n nerd, né? Nee? Dit is wat het geword het. Dan het jy nou die nerd geword. En hoekom is dit so? En in ons dorp, in Vogwel, kan ons nie laat die meerderheid mense raak wat ons eerder laat terugstaan en ons vir hulle sê, maar ek sal nou maar skaam wees oor wie en wat ek is, wat ek nou in die minderheid nie. Ons kan dit nie toelaat nie. Ons mag dit nie toelaat nie. Daarom moet ons meer en meer mense ontmoeting met die Here laat kry en by sy kruis kom sit en sê, maar Here, dankie dat ek kan deel wees hiervan, van hierdie beweging, en ek is trots daarop om 'n kind van U te wees. Ek het selfvertroue dat U my geroep het, dat U my gekies het, dat U die situasies in my lewe kan kom omdraai, dat ek nie hoef skuldig te voel vir dit wat ek gedoen het in die verlede nie, dat U dit van my al weggevat het en het my vergewe, en ek wil voluit vir U lewe. Dis wat ek wil doen. En ek is nie skaam om dit te sê nie. Ek het inteendeel, ek is trots daarop. En U weet, ons Afrikaner volk, dit is so in ons ingebore, of ons nou wil weet of nie, ons floreer en ons hardloop op trots. Ons brandstof in ons tank is trots. Toe julle almal op skool was, wat is die een ding wat hulle in jou ingedrul het, wat jy moet hê vir jou skool, is trots. Dis wat, hoekom? Hoekom doen ons dit? Hoekom kweek ons trots by 'n skool? Of by enige ander plek? Wie kan vir my sê? Hoekom doen ons dit? Samehorigheid, yes, ja. En dit bring die beste uit jou uit. Ons weet dit. Dit laat jou daai ekstra myl loop, want jy's trots daaroor. As jy 'n rugbyspan het wat speel, en ons het nou hierdie naweek baie duidelik gesien, ek weet nie wie van julle het agtergekom nie, wat met trots speel, want hulle het iets waarvoor hulle speel, dan gee hulle soveel meer. En ons weet, dis wêreldwyd die geval. 'N afrigter wat die meeste trots in sy span kan kweek, maak saak watter span dit is nie, hy doen die beste. Die van julle wat daar bo sit, wat dalk die Engelse Premier Soccer Liga gekyk het laas seisoen, Leicester City, 5001 odds, trots gekweek, wen hulle die Premier League. Wat se kanse? Dis wat trots doen. En dit is wat ons in ons gemeente, in hierdie kerk, weer wil rekindel, wie wil optel, wie wil sê, maar hoorie so, ek is trots om in NG Noord te wees, dis my kerk. En jy kan maar sê wat jy wil van hom, ek is trots om hier te wees. Ons is die nommer 1 en ons sal die nommer 1 bly. Ek is trots daarop.
Ek is trots om 'n kind van die Here te wees. Toe ek net in Vogvel aangekom het, en so by the way, ons is hierdie Sondag 'n jaar terug bevestig in die gemeente. Yes, daar's hy. Net die Here se genade, daar's hy. Ek het laas vandag 'n jaar terug het ek my intree preek gelewer en is ek bevestig. En een van die eerste goed waar ek in hom aan gepraat het, behalwe positiwiteit, was trots geweest. As jy trots onder lidmate kweek, dan hardloop hulle vir jou die extra myl. Ek wil vir julle sê, daar's nie 'n gemeente in hierdie land wat soveel hande kry om vir die Here te kom werk soos wat ons het nie. Ons is trots daarop. Ons is trots om in hierdie gemeente te wees en ons is trots om hard vir die Here te werk. Dit is wat ons gemeente laat floreer, want elkeen gee daai extra myl, want ek is trots om in hierdie gemeente te wees. En dis wat ons wil regkry. Dankbaarheid en trots. Met dit kan ons enigiets regkry in hierdie dorp. Met dit kan ons enigiets regkry in hierdie sinode en in hierdie land. Ek wil nie eens praat van die NG Kerk nie, want ons het so bang geword om te sê ek is in die NG Kerk, hoekom? Moenie sê jy is in die NG Kerk, jy sê jy is in NG Vogvel Noord. Daar is 'n baie groot verskil tussen die NG Kerk en ons gemeente. Hoekom het dit vir ons 'n probleem geraak? Hier is jou status, jou stukkie statement. Thankfulness brings faithfulness and confidence brings conviction. Conviction is sekerheid, geloofsekerheid. Vir die van julle wat onder sit, hier is een in Afrikaans. Dankbaarheid bring getrouheid en selfvertroue bring sekerheid. Sit dit gou op jou foon, haal uit jou foon, sit dit daarop, sit dit neer, sit dit op jou status of save dit op jou notes. Thankfulness brings faithfulness and confidence brings conviction. Dankbaarheid bring getrouheid en selfvertroue bring sekerheid. As ons dit kan onthou vir hierdie kwartaal, gaan ons die beste bazaar hê wat ons nog ooit gehad het en ons gaan die beste reeks hê wat ons nog ooit gehad het. En dis wat ons vir mense daar buite wil gaan sê, want ek is thankful en dit maak my gelowig en ek het selfvertroue dat die Here my geroep het vir hom en dit gee vir my conviction, gee vir my sekerheid, ek weet dit. So julle wat daar bo is, julle kan daar eerst een op julle stuite sit, julle wat hier onder is, daar is vir julle enetjie, ek was net bang julle sê, alles is alweer Engels, hy, hierdie jong dominee maak ook alles Engels, die kakie taal, ok, goed, so daar so is hy, en kom ons doen dit hierdie kwartaal vir die Here, kom ons gee dit vir hom, ons sê ons is trots om hier te wees, ons is trots om in die gemeente te wees en ons gaan getuig het na buiten toe. En julle wat hier bo is, elke sonnaand, daar is julle plek. Julle is van nou af elke sonnaand hier. Ons gaan ons aan